Here, wat 'n voorreg om vanmôre te Amen. vergader in die naam van Jesus. Halleluja. Here, seën wat Prys Here, U, wat 'n prys U. voorreg, Here, om saam met U te kan loop, Here. En vandag, Here, waar ons deur hierdie leringe gaan, Here, dat ons harte oop is en dat ons dit sal verstaan ten volle in die naam van Jesus, Here. Want ons is honger vir meer van U, Here, en dat U vir ons Jesus meer sal openbaar elke dag in ons lewens, Here. Wees met ons almal vandag, Heilige Gees, neem oor in Jesus naam. Amen. Amen, amen. So, Amen. ek het baie jare terug, Gerrit Nel was 'n disciple by kerk, of 'n Werner vra. Sy lewe was disipelskap. Hy het mense ingevat by hom in sy huis in Jerusalem, of dit nou net vir 'n toer was, 3 weke, of dit nou permanent was, en dan elke aand en elke middag as die toer het laas, en sit hy met ouens 3-4 ure, en dwars deur die dag, van die oggend tot die aand, dan disipele ouens uitgeglo. Die rabbis het altyd gesê, jy moet in die voetspore van die rabbis moet jy loop. Jy moet so naby aan iemand loop, dat jy daai impartation die heeltyd ontvang. So, hy het altyd sê, discipleship is nie 'n kursus nie. It's not a course. It's a lifestyle. Okay. Maar toe ek hierdie besig is, toe sien ek, okay, maar dit is 'n journey. Dit is hoekom hierdie boek se naam Journey is. Want jy moet hierdie ding gaan journey met die ou met wie jy dit gaan disipel. Dis hoekom ek sê, kom ons begin heel bo. En dan net onder dit staan daar, hier's 'n bird's eye view, 'n summary, page 1-7. Dit is om vir jou identity, mission en call te wys. Sien jy net onder dit is IMC. 1, 2, 3, identity, mission and call. En dan sê hulle van page 8 onwards, journey and the message. This is not a course but a journey, you must live it out. Nee, jy moet dit uitleef. En interessant is, die eerste 7 is volmaaktheid en 8 is new beginnings. So nou gaan jy na bladsy 8 toe. Sien julle wat staan daar as jou bladsy 8 is, heel bo. Dan staan daar very, very important. En dankie vir Graham met al hierdie, ons het al hierdie goed oor tyd, en dan sit ons en dan sê ons, okay. Maar hier teken jy aan en jy skryf, of jy kan hierdie ene as die master gebruik, of ek gaan die PDF uitsit op die groep, dan lê hy daar. So as jy moet print, dan stuur jy, vat jy net die PDF, jy hoef nie een kleur te print, en as hy goedkoper, dan werk hy die helfte uit, R30, en jy bind hom en jy gee hom vir iemand. Daar is sekere goed wat jy moet vasbrand in jou gees. So hierdie kan amper soos 'n sticker word, wat jy hier voor by jou kar se speeltjie, daar, partykeer wil jy mos belangrike goed, daar sit, of op die visor as jy hom laat sak, hierdie mee jy kan lees. So eintlik moet hierdie deel, sien julle daai, moet gememorize word. Want dit is die belangrikste. Jy vat hom van dit jy wedergebore is, tot jy Jesus ontmoet, vat jy hierdie saam. As jy op bladsy 8. Bladsy 8, ja. Hy sê, if a person understands the identity and the mission, but not the call, they don't understand the need to deny themselves. Hoe om te sterf. Alright, want dit kom in hierdie hele deel kom dit uit. If a person understands the identity and the call, nou los hulle die mission uit, but not the mission, they won't understand the seriousness of sin. If a person understands mission, call and not his identity, they won't understand that Jesus is Lord. Jesus is Yahweh. Maak dit sin? Ja, So dis die belangrikste goed. To deny yourself, om te weet wat sonde is, en te weet dat Jesus God is. Hierdie is die basis. Dis hoekom jy hierdie hele journey doen. Want die journey skiep nie een van hierdie goed nie. Hy bring jou terug na die heel belangrikste van dit.
Goeiemôre. Okay. So as ons julle het hom. So wat ek wil hê, ons nou hier is, dan gaan werk. Jy moet hom nou gaan deurwerk. Gaan lees hom deur by die huis. Asof en bied hom met iemand aan. Bied hom met jou vrou aan. Bied hom met iemand aan. This works with that other book that we got. The small book, the journal. Dan jy ander ook. Nou hierdie is al daai 130 bladsye plus daai dik boek. En die gele saamgevat en hom maklik gemaak om te sê nou verstaan ek hierdie en dan kan jy na daai boek toe gaan. Want wat ons gedoen het, as jy die geel boek in iemand se hand sit wat nou wedergebore is of iemand wat nog nie iemand gedisipel het nie, gaan hulle dit nie kan doen nie. Maar as jy hierdie tool het, dan kan jy hom maklik oordra aan iemand anders, dan verstaan hulle die groter boek en dan kan hom oordra na iemand anders toe. As jy sal kan gaan, dan kan hy deur hom gaan of as jy nog nie deur hom, ons is al deur hierdie boek. Het jy al hierdie gedoen Sjaal of nog nooit nie? Okay, nou kom ons gaan toets om hierdie week. Wat jy doen, jy gaan lees deur hom. Nou volgende week dan sê jy vir my wat jy hier gesien het, dan bespreek ek dit met jou. Dan gaan jy na jou ma toe byvoorbeeld. Ja. Dan sê jy vir haar, okay, kom ek en sy sê. So leer jy om iemand anders te disipel. Jy sit eers en dan leer jy, en as jy haar disipel, dan leer jy self. Ja, dit is baie goed om te weet, God het jou geroep as 'n evangelis, maar baie keer moet jy kan teach, dis deel van dit, gaan uit en maak disciples. That's the Great Commission. Ja, en hulle noem dit multiplying disciples. Ja. So ek sê vir jou, jy sê weer vir iemand, hy sê en so multiply dit die hele tyd. Anders is dit net een wat die hele tyd probeer. Ja. Amen. Okay, so ek wil iets anders vanoggend met julle doen wat ek al gedoen het. Kom ons gaan vir julle iets vra. En dan volgende week, daar's elke keer is daar nuwe goed wat oor Joseph of Arimathea bykom. Maar ek is tempted om dit te doen, sê ek nee. Ek wil met julle iets deel. En dis die tyd waarin ons leef en julle gaan dit baie meer hoor. As ek vir julle sê 1 Thessalonians 4 16 en 17, waaraan laat dit julle dink? As jy net so met as jy daai vers hoor, of 1 Korintiërs 15, 53. Jy kan sê Richie. Eindtye. Glorified. 16 en 17. 16 and 17. Ek het hierdie, en ek onthou, is die eerste verse wat hulle jou geleer het, wat ek geleer het oor die rapture, in die 30, in die 90s. Begin hulle by 1 Thessalonicense 4, 16, 17. Kyk wat sê hy, for the Lord himself shall descend from heaven, with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. So ek het altyd hierdie gehoor en gelees, en dan sê hulle, die kerk gaan weggeraak word. Julle het al dit gehoor. The church will be raptured. Maar nou lees ons hier, dan sê hulle, then we. Nou, maar die vraag is, wie is die we? En niemand het nog ooit hierdie vraag, ek het hierdie ding al 30 jaar plus gehoor, maar niemand het nog kom. Hoe kan ons die woord gebruik? Elaborate op dit.
Ja, om vir jou kom gesê wie is die wie nie. Stem julle saam? Nou die vraag is, wie is die wie? Want ek vra dit nou vanoggend, wie is die wie? Want ek het al almal gesal vir jou sê, it's the church. Okay, dis die een vraag. Kom ons gaan na 1 Korintiërs 15. 1 Korintiërs 15. En ek hou hier 'n snaakse podcaster dop. En dan sien ek, hy praat oor dit, beeld, kyk wat sê hierdie, beeld, I show you a what? A mystery. Ek het al daai woord mystery, gaan bestudeer. Dis baie interessant om te kyk hoeveel mysteries is daar in die woord. So een van die mystery beteken hierdie is 'n geheimenis. I'll show you a mystery. Met ander woorde, die woord kom in die skrif sê, Jesus sê vir ons, I'll show you this mystery. Hy sê net I will hide it from you. Hy sê I'll show it to you. Byvoorbeeld iniquity, sonde is 'n mystery. Hulle sê the mystery of iniquity. Dis 'n geheimenis. Daai diep sonde is 'n geheimenis. Okay, maar I'll show you a mystery. We shall not all, dan weer vra hy, we shall not all sleep, but we shall be all changed. Nou, wie is die we en wie is die all? Okay, wie is ons? Okay, dis nou waar dit inkom. Hy sê nou, it's the body of Christ. En almal sê, it's the church. Die Bible sê, those who are called on my name will be saved, and those who are saved, sien ek as we. Those who believe for his return. Ja, Okay, so die volgende wat ek vir julle wil wys. Dan is daar ouens wat skrifte uithaal. Hierdie is net om vir julle te sê, hier's 'n wegraping. Maar in hierdie wegraping moet ons gaan kyk wie is die wie. Stem julle saam? Ons moet dit gaan identifiseer. Dan is daar ouens wat kom en sê, daar's 'n pre-trip, julle al van dit gehoor. Daar's mid, daar's post. So, hulle fokus soveel ure en soveel tyd op hierdie, dit raak naderhand 'n doktrin. Dit raak naderhand 'n deel van hulle bediening. Ons is pre-trip. 'n groot argument. En ouens raak so kwaad vir mekaar al begin naderhand nie mekaar praat nie. So, my, kom ons noem dit filosofie, ek wil dit nie filosofie noem nie. Dit wat ek neersit, is die volgende. Jy kan pre, mid of post wees, as jy nie gereed is nie, as jy nêrens. Ja, amen. So, moenie eers dink aan pre, mid of post en kry jouself gereed. Dan gaan jy nie worry of dit pre, mid of post is nie. Dan is jy waar jy moet wees. So, dis punt 1. Nou, die volgende is, as jy 'n huis bou, kan jy hom nie van sy dak af bou nie. Stem julle saam? Jy kan hom probeer, jy kan hom restaureer van die dak af, maar jy kan hom nie bou van die dak af nie. 'n Huis wat klaar gebou is, restaureer jy van daar af. Maar as jy 'n huis bou, kan jy die mooiste dak hê, jy kan die duurste teëls hê, maar as jou fondasie op sand is, of op klei is, gaan jy krake kry. Ek het my eerste plek wat ek gebou het ek in die universiteit gebou, ek het gastehuis gebou, in 'n spotklei, ek ken nie bou nie, en die bouer kry ek, is 'n ou wat ek amper van die straat af kry, en ons grou fondasies, en ons gooi alles in net so, in die potklei, maar ek het nie geweet klei beweeg nie, en toe verf ons elke kamer 'n ander kleur, en na 6 maande kom ek die oggend in, en sê ek eers, maar hier's 'n kraak wat ek nie gister gesien het. Dan het dit gereën, nat geword en word droog, dan sit hy uit en hy krimp, en dan is daar 'n kraak in die muur. Dan verf jy hom, môre as jy daai vertrek is, daar's 'n kraak. En tot vandag toe is daar 'n kraak, toe kom ek agter, fondasie is die belangrikste wat daar is.
Solid, jy moet op die rots, die beste fondasie waarop jy kan bou, is op rots. So, dit help jy bou nie. Nou, gaan ons terug na die skrif toe. Die fondasie, die Nuwe Testament, kom ek wys vir julle hierdie. Nou begin ons om vir julle oor die wegraping het hierdie oor jare gedoen. Dan kyk ons. Nou, ouens gehaal een skrifgie uit. Dis hoekom ek Tessalonisense en Korintiërs vir julle gewys het. Haal een skrif uit. Dan maak hulle daai skrif 'n doktrin en hulle maak hom pre-trip of mid-trip of hulle maak hom geen trip. Hulle besluit. Dis regtig so. En hulle haal hom uit die Nuwe Testament uit. Kom ons doen dit uit die Nuwe Verbond uit. Nou die Nuwe Verbond is nie die fondasie nie. So wat is die fondasie van die woord? The Old Covenant. Want hy sê vir ons, kyk gou daar. Chuck Missler het dit jare gesê. St. Augustine sê die volgende: The old is in the new revealed. The new is in the old concealed. So dis die beginsel van woord. Jy moet dit in die fondasie gaan haal. Sodat waar moet jy dit gaan haal in die fondasie? Jy moet dit in die ou gaan haal. Die apostels wat hulle geskryf het nie uit on the top of the head uitgekom nie. Hulle het dit uit die ou uitgaan haal. Ons moet kyk hoeveel skrifte in die Nuwe Verbond, in die Nuwe Testament, kom uit die Oud uit. Die hele woord is besaai van dit. Jesus quoteer uit die ou uit. Nie uit die nuwe uit nie, want hy is nog nie geskryf nie. OK, so dis die belangrikste wat ons moet weet. Dis die een. So as ons iets wil weet van, kom ons noem dit, the snatching away, party ons sal kom en ons sal sê, nee maar die wegraping staan nie in die woord nie. Ek wil amper sê, dink jy nou die woord is in Afrikaans geskryf? Hy is in Oranje in Afrikaans gedruk. Wegraping moet daar staan. Dit sal nie so wees nie. Die God se woord is in Hebreëus oorspronklike geskryf. Selfs die Grieks is in Hebreëus oorvertaal na Septuagint. OK. Dan wil ek die volgende hê. As ons na wegraping moet kyk, kom Jesus en hy gebruik parables, vergelykings. Ek het hierdie al gedoen, ek wys dit vir julle weer. Hy gebruik vergelykings. So hy gebruik 'n vergelyking van 'n wegraping met 'n oes. Om vir ons te sê, hy sê, I'll show you a mystery. Nee. Nou hierdie mystery, gaan jy nie net kom en jy gaan die skrif oopmaak en jy gaan hom begin lees nie. Om 'n mystery te kry beteken jy moet gaan delf. Jy moet gaan soek. So jy kan kyk, as ouens gaan goud soek of diamante of wat ook al, lê daar nader aan sulke hoope grond, dan kry hulle net so bietjie wat daar uitkom. So dit beteken hierdie nuggets, hierdie wat God vir ons gee, lê geseël, concealed in the old. En nou gaan kyk jy in die oud en dan gaan kyk jy na die feeste. En ek hoor dan sê ouens, okay, kom ek wil julle iets gaan wys van die feeste. Gister luister ek toevallig, as julle al van Sadhu Sundarai Selvaraj gehoor het. Ja. Hy is Met die baard. ja, met die grys, met die oranje. En weet jy wat, daar is toe, ek sien hom werklik as 'n profeet van God. Hy sê hy het in Singapore gekom en elke keer dan word hy vir die konferensie genooi en hy sê, ek deel net met julle wat hy sê. Hy sê dan hoor hy hierdie pastor praat van they are celebrating the festivals. En dan dink hy, it's Jewish festivals, hy wil nie eens dit hoor nie. Dan gaan laai die pastor hom met die liggaam op, dan sit hy agter in die kar, en dan maak hy of hy bid, maar dan slaap hy so bietjie,
En dan hoor hy die pastor sê vir hom, we are celebrating the festivals. Hy sê terwyl hy slaap, al wat hy sê nou en dan is dit amen. Amen, maar die meantime sê hy, dan rus hy bietjie. Hy sê tot eendag, toe sê die ou vir hom, but these feasts are the Lord's festivals. Hy sê, toe tref dit hom in die gees. En toe begin hy dit ondersoek. Nou, ek wil gou vir julle wys dan. Levitikus 23. Speak unto the children of Israel and say unto them concerning the feasts of, wat staan daar? The Jews or the Lord? Concerning the feasts of the Lord, which you shall proclaim to be holy convocations, even these are my festivals. Nou my vraag is, Israel het dit begin celebrate in die woestyn, hulle het dit begin celebrate in Israel self, en eintlik het hulle dit oorgegee aan die Gentiles, maar ons het dit nooit gevat nie. So ek gee dit vir julle, nie as 'n las om te dra nie, but as a revelation, as 'n verskil. To receive it as a burden, or to see it as a revelation. En as jy voel, hierdie is nie vir my nie, hoor net wat ek sê, is die volgende. Jy kan nie die snatching away, die wegraping verstaan. Jy kan dit nie verstaan, as jy nie die feeste verstaan nie. Because it's concealed in the festivals. And it's concealed in the old. En ek gaan dit vir julle wys vanoggend. Gaan julle sê, hoor, hierdie is mind-blowing. Maar dis so. André, En en wag ander vir hom. significant ding is dat Jesus ook die feeste gehou het, Nuwe Testament. Hy het gegaan, Ons nie hy het dan asof ons- opgegaan. Ou Testament en is Nee, verby nie. dis waar. Hy was Dankie. met al die feeste tempels toe. Alles, hy's op 'n fees. Het ons geweet, ons is nou in die fees van Pessach, is nou voorbereidingstyd. Hierdie fees leer jou om self voor te berei. Hy sê, Exodus 12, ek sal nou na hom toe gaan, hoe moet jy voorberei, en jy moet, hoe jy die lam moet vat, maar ek wil vir julle iets wys. Kom ons kyk, hoe gereeld moet jy gaan. Deuteronomy, ek dink is 16:16. Sien, die Heilige Gees is getrou. As jy lankal vergeet het, dan bring hy hom uit. Kyk gou hierso. Okay, hoe gereeld moet ons, wat sê hy dan? 3 times a year. 3 keer 'n jaar. Shall all your males appear before the Lord your God in the place which he shall choose, in the feast of unleavened bread. Unleavened bread se fees is die fees van Pessach. Het ons dit geweet, dis die eerste fees. The feast, Passover, ja. Passover. April. Dan die tweede een, and the feast of weeks, wat is hy? Pentecost. Penta is 550. Pentecost. Shavuot is die ander naam, beteken 50. Maar wat is die simboliese betekenis agter die fees? Ons gaan, jy gaan nou sien. Ons gaan soos ons nou. Wat beteken dit? Nee, niks. Ons gaan nou soontoe. Ek stem heeltemal so. Jy moet vra. Dat eer sonder dit ook. Ja. Okay, en die eerste ding is wat jy moet sien. Sien jy Jesus in hierdie fees te raak? Sien jy jouself in hierdie fees te raak? Okay. En dan sê die derde, and the feast of tabernacles. Stem julle saam? Okay, kom ek gaan gou vir julle 'n baie maklike simboliese iets gee. Sien julle, daar's 3 keer 'n jaar. Die eerste fees is gevier, toe sê hy, kom uit Egipte uit. Bring 'n lam, slag hom, sit die bloed aan die deurposte, is ek reg? So in die nuwe verbond, waar moet jy die bloed aansit? Wat moet besny word? Jou hart, die bloed aan die deurposte. Dan moet jy trek uit Egipte uit, so uit jou Egipte uit, so gou as moontlik. Sit die bloed aan die deurposte. Nou weet jy, dis jou wedergebore proses. Dan begin jy groei
Dan gaan jy na Pentecost toe. Wat is Pentecost? Outpouring of the Holy Spirit. Dan moet jy gevul word. Maar wat is die belangrikste? To be born again, filled with the Spirit, or to walk in the Spirit? Wat een sê julle sê? Okay, maar wat een is die belangrikste vir your sanctification life? Walk in the Spirit. Baie mense is aangeraak in die gees en dan effens sê hulle weer môre. Het julle dit al gesien? Dan kom maar weer snaakse maniere en taal en goed. So maar as jy gevul is en jy loop in die gees, dis die plek waar jy wil wees, constantly. Okay, nou om gevul te word met die gees, kry jy daar by die tempel van Esegiel praat hulle van. Jy's enkel diep, stem julle saam, Pesach. Dan is hy tot by jou knieë, Pentecost. En dan kom hy tot by jou heupe, Tabernakel. So eintlik die fees wat ons moet vier, wat ons opgewonde moet raak, een keer 'n jaar, is om tabernakels te vier, en dan bou hulle sulke booths, dan gaan jy sit letterlik daaronder, so jou hele liggaam die gaan deur hierdie siklus. Het jy geweet daar's seisoene, daar's saaityd en daar's oestyd, so jou liggaam het ook 'n siklus, en die maklikste om 'n siklus te verduidelik, sê jy, maar ek verstaan nou nie, gaan vra 'n vrou, dan weet jy, haar liggaam gaan deur 'n siklus. Elke 28 dae dan begin hy weer voor. So ons moet ook in 'n spiritual cycle ingaan om jouself in hierdie ritme van die hemel, van die derde hemel te hou. So in dit sê hy, ons moet 3 keer 'n jaar voor hom verskyn. Okay, kom ons kyk daar. Met die eerste fees, as ons verskyn, there is a barley harvest. Die tweede keer as jy verskyn, then there is a wheat harvest. En die derde keer as jy verskyn, met tabernakels, dis werklik so in Israel, dan word die druiwe gepaas. Nou het hierdie iets met die mystery te doen, kom ons vat hom. Het hierdie 3 oeste iets met die mystery te doen. Okay. Ek het nog nooit hierdie goed bestudeer nie. So is vir my heeltemal 'n mysterie. En dis hoekom ek wil stadig gaan en ek is bereid om Ek verstaan nou nog nie. Ek is bereid om weer deur dit te gaan. Ek moet hierdie ding mooi verstaan, want ek So kom ons bid net daaroor. Vader, ons bid Heilige Gees dat U ons geestelike oë sal oopmaak. Dat ons siele neerlê en onderwerp aan die Heilige Gees. Dat dit nie my woorde is wat gaan spreek nie, maar dat dit Heilige Gees is wat dit lewend maak en oopmaak voor ons. Ons bid, Jesus, dankie dat U dit kom leef het, U dit geword, U het elkeen van hierdie feeste vervul, sodat ons die vervulling daarin kan sien. En ons prys U in die naam van Jesus Christus. Amen en amen. So, jy kan dit sien en sê, ek sny my oë af, niks is Ou Testament, ek wil niks, of ek sien dit as 'n revelation, nie om dit te onderhou, om 'n burden vir iemand anders te wees, of my huis te wees nie, maar to receive this as a revelation, to know the times of the end. Die eindtyd is nie verborge, God ontsluit dit vir ons, hy sê mos in Proverbs, it's the honor, hoe het hy gesê, it's the honor of God to conceal a matter, and then for kings to, ja, amen, dit staan in Proverbs. Ok, nou sien julle daar, kyk, ek gaan vir julle iets lees. Ek het hierdie goed gaan kry, en ek wil vir julle iets sê, nou sê vir my, wat lees julle daar? Dan sê, barley and wheat were planted in the autumn and ripened in the spring. Barley matured faster and would be harvested sooner. The first fruits of grain offered during the festival of unleavened bread would have been barley.
In the early stages of the Israel settlement, the most important cereal was barley because of the necessity to settle fringe areas and barley tolerance of the harsh conditions. Okay, die belangrikste ding wat ons eerste moet sien. Al twee word dieselfde tyd geplant. Maar die een is ryp voor die ander een. Okay, nou vra ek die vraag. Kan dit wees dat jy born again believers het wat dieselfde tyd in Jesus inkom, maar die een is voor die ander een volwasse of gereed? Okay, nou begin ons sien, as dit die geval is, kyk ons na die body of Christ, nee. Die hele liggaam van Christus is nie saam gereed om geharvest te word. Daar's 'n deel van die liggaam wat mature is, wat eerste geharvest gaan word. Hier sien ons dit hier En die ander gaan agterbly. Die ander gaan agterbly om deur die verdrukking te gaan. Ja, ek verstaan daai ene. Alright. Nou dis deel van hierdie oes. Nou okay, dit begin al iets vir julle te wys. Almal gaan nie so die feit dat mense sê the church will be raptured. Is my vraag die volgende. Gaan lees die 7 gemeentes. Dan kyk jy, hy sê and in the hy praat van kom ons gebruik die woord church of ecclesia, soos wat hy daar staan. And unto the church of Ephesus, stem julle saam. Unto the church of Thyatira, and the church of Pergamos, dan elkeen, en ons is die church of Laodicea, dan kom daar 'n rebuke, stem julle saam. Ja. En dan wat sê hy? Repent. Ons is nog op dieselfde bladsy. En dan sê hy repent. En dan sê hy daarna, and they that overcome shall receive. So ons sien dan is daar 'n verskil tussen die overcomer en die church. Is julle by my? Alright. Ek kan vir julle Openbaring 3 toe gaan. And unto the angel of the church of Laodicea. These things said the Amen, the faithful and the true witness. I know your works, you are neither hot or cold, but because you would not cold or hot, so because you are lukewarm, and neither cold or hot, I will spew you out of my mouth. Because you say you are rich, you no need, you are wretched, miserable, poor, blind and naked. Ons gaan nie in dit ingaan nou nie. En dan sê hy, I counsel thee to buy of me gold refined in the fire, that you may be rich, and white raiment, that you may be clothed. Hier kom die klere weer in waar toe ons gaan teruggaan, nee. So that your shame and your nakedness, wat sê hy, moet jy nie wees nie. Jy moet nie naak wees nie, would not appear. En dan sê hy, as many as I love, I rebuke and chasten, and be zealous therefore and repent. Sien julle daar? So hier sien ons, hy praat met die hele kerk van Laodicea. Stem julle, wie stem nie saam nie? Verstaan ons almal dit so? Maar nou sê hy, repent, en dan sê hy staan in die deur en hy klop, en dan sê hy op hierso, to him that overcome, sien julle daai? Ok, kom ons gaan terug, ek wil julle nou iets hier wys. To buy from me gold refined in fire. Het julle geweet, as die balie geharvest word, dan kry ons 'n volgende gelykenis, 'n parable, wat hy praat van the wheat and the tares. Waiting for that. Ja, Matthew 13. Waiting for you to mention. ja. So wat gebeur met die tares? For a song. Ok, nou het hulle die wheat een kant, en die tares het in die lug opgewaai en dit lê een kant. Wat maak hulle met daai tares?
thrown in the fire. Vuur toe, ja. Dit gaan vuur toe. That is the sons of prediction. He's die duiwels wat tussen ons nou is. Ja. So die Daai sien julle verstaan ek. ja, maar kyk wat sê, I counsel you to buy of me. So daai hoe koop jy goud? Sanctified life. Laying down your life, crucified. Kan ek iets Jy mag vra. hierdie nou verstaan, my verstaan van dit is I counsel thee to buy from me Ja, gold. ja. Met ander woorde, die Here sê that your faith is more precious than refined gold. Ja, Met ander woorde, dit gaan vir my oor die geloof dat jy ten volle in hom moet ja, ja, vashou en aan hom vertrou. One eyed only. ja, Looking unto Jesus, the author and finisher of my yes, faith. ja, To buy that from him. ja. Dis reg. So die konteks van daai is jou geloof is nog meer kosbaar Ja, as goud. Maar nou as jy kyk na die simboliek van metale, gaan ek gou vir julle die 3 simbole wys. Die eerste een is 7. die eerste simboliek van metale, metals is brons. So brons beteken judgment. Dis hoekom jy die brazen altaar kry. Alright. Dis jou eerste metaal. Amen. Dan die tweede metaal wat jy kry is silwer. Silwer beteken redemption. Verlossing. Dis hoekom jy die silwer capstones kry om die tabernakel. So silwer is redemption, verlossing. Silwer trompette wat geblaas word. Brons beteken judgment. Jy moet gaan lê op die dit is wat hoekom jy die brazen altaar en die brazen laver kry. Want jy's nog nie deur die proses wat jy by die silwer kom nie. Watter kleur is die Ark of the Covenant? Goud. Oorgetrek. So wat is onder die goud? Akasia hout. Dit wys die sterflikheid van die mens. Wat is die sterflikheid in die vulnerability of mankind. Dis hoekom die buitenste deel van die tabernakel is ook daai kakiekleur. Maar nou kom ons in dit, dan sien jy, ons is vulnerable, maar jy moet met goud oorgetrek wees. Dis die goud wat jy moet koop. Want God sien goud as divine. Hy sien dit as pure. Dis die hoogste metaal wat jy kry. Dis hoekom hulle dit wys. So die konteks van wat Kobus sê en die konteks van hierdie is verskillend as jy dit lees in die skrif. Hulle sê jou geloof moet nog groter wees as hierdie goud. Want geloof sonder werk is dood. Sonder geloof kan jy niks doen nie. So ons kan Van geloof kan jy alles kry. ja. En met geloof kan jy refined word deur jou repentance. Ja. Alright. Okay, so ons is nou nog by met hierdie. Alright. Dan sien ons daar's 'n oorkamer. Kom ons gaan na hierdie. Julle is by dat die balie die twee word saam geoes. Ag nee, nie saam geoes nie, saam geplant. Maar hulle is nie saam ryp nie. Kom ons kyk. Nou, wie het al hierdie skrif so gelees? Therefore pray to the Lord of the harvest to send out workers into the harvest. Ja, ek gebruik daai ene baie. Okay, nou lees jy dit. Maar nou, waar lê die fondasie van daai skrif van die harvest? Hy lê nie in Matteus nie. Hy lê in Levitikus, hy lê in die feeste. Stem julle saam? Nou, Jesus kom sê, hy gee al hierdie oeste en hierdie feeste vir ons as 'n dress rehearsal. Ons moet dit beoefen. Met ander woorde, jy beoefen elke dag. Kobus doen elke dag 'n dress rehearsal. Hy gaan in die hospitaal en hy bid vir mense. So, maar as hy vir mense bid, doen hy dit as 'n dress rehearsal sodat sy liggaam
deur daai proses gaan en volmaak kan wees. Want niemand van ons is volmaak nie. So jy beoefen dit. Elke dag is daar iets wat jy beoefen in jou geloof. So moet jy hierdie fees kan beoefen. Al is dit in jou binnekamer, al doen jy dit nie. Daar's 'n verskil om dit te beoefen en jy doen dit alleen by jou huis of alleen in jou binnekamer of om dit te doen soos die Fariseërs het gedoen het en sulke lang tossels gehang het en fringes aangesit om deur almal raak gesien te word. So sien julle die dun lyn waarop ons loop en waar jou hart getoets word. Baie keer kom jy en jy sien mense doen dit op so 'n manier sê, maar ek wil nie deel wees aan dit nie. Alright. So, nou hierdie is een van die belangrikste skrifte. En die ding wat uitstaan, he is the Lord of the harvest. So Lucifer kan nooit genoem word the Lord of the harvest nie. He will be harvested of harvested. He will be harvested. Hy sal geoes word. Ek kon eintlik net sy pelle. Hulle almal gaan geoes word. Hulle gaan in the lake of fire beland en dit is deel van the Lord of the harvest gaan hierdie besluit. En hy gee vir ons daai om vir ons te wys. Alright. And he said to them, do you not discern and understand, as in Matthew, this parable? How then is it possible for you to discern and understand the parables? Markus 4, vers 1 tot 20. Kry jy die sower, die saaier, the seed is the word, and the field is the world. The wayside fells devoured it, stony ground, thorns, good ground. Ons het al baie deur hierdie gelees, maar hierdie is 'n vergelyking om vir ons te wys, daar's verskillende vlakke van geloof. Die ongelowiges, die godsdienstiges, die wat die woord, hoeveel keer het julle al nie die woord bedien aan iemand, hy ontvang het, en 'n maand daarna, dan raak hy weg. Nou, ons sien hierdie goed gebeur in ons, hierdie goed, en Jesus gebruik nie 'n selfoon in daai tyd, om vir ons te demonstreer vir sy disippels, okay, nou is jy binne sy, nou is jy buite sy nie. Want hulle sou nie geweet het as hy die selfoon as 'n parable gebruik nie. Maar seed time, en as almal ken dit tot vandag toe. Ons kan nou instap in Botawil en dan verstaan almal by Nampo wat hier aangaan. Alright. En die meest amazing, kan ek net iets sê? Ja. Die meest amazingste ding is, Grim, jy doen ook al jare 'n selgroep en jy sit met mense nog verstaan hulle en hulle sit jare daar verstaan hulle nog nie. Ja. Dis jy hart. Ja, die kors. ability, as ek sien nou, as ek teach mense geloof, jy teach hulle al die goede en dan kom die verdrukking skielik, dan vergeet hulle alles. Ja. Dan sê kom jy moet nog gebid, jy moet Ja. dan wil ek my vry maak, ek weet hoekom het ek jou geleer, wat is die doel dan daarvan? Ja. So sien julle daar in James 5:7 sê, so be patient, brethren, as you wait, till the coming of the Lord. See you how the farmer waits expectantly for the precious harvest from the land. Jy sien hierdie ding word die hele tyd in die skrifte, hier is nou in James, dit word die hele tyd in die skrifte herhaal en dan bring ons al hierdie goed terug in die konteks van die woord van wat ons nou doen. En jy kan nie een woord uithaal en hom dan gebruik as 'n doctrine en sê, okay, dis hoe dit nou lyk nie. Hy sê, he keeps up, he is patient over it until he receives the early and the latter rains. Sien julle, daar's twee reën. So die eerste reën, Dirk, is die reën met 2000 jaar terug, toe die uitstorting van die Heilige Gees plaasgevind het, nê? Die laaste reën is die een van die laaste oes, die latter rain. En hy sê dat die latter rain is groter as tevore, maar jy kan dit in Haggai gaan lees.
Okay, nou kom ons by die volgende. But each in his own rank turn. Christ the Messiah is the first fruit. Kyk waarmee vergelyk hy hom nou. As ons deur hierdie feeste gaan in Levitikus 23, dan praat hulle van the first fruit. The feast of unleavened bread, the feast of first fruit, of Passover, and then the feast of the first fruit. Met ander woorde, wat gebeur? Wie is die unleavened bread? Weet nie sonde nie. Jesus. Hy is die unleavened bread. Wat het hulle met daai brood gedoen? Gekruisig. Toe gaan hy in die graf in, nê? Toe staan hy op. En wanneer het hy homself verskyn? Die Sondagoggend. As wat het hy verskyn? As the first fruit of many brethren. So, hoekom ons sê hy die feeste vervul het, is die volgende. Jesus het hoeveel keer het hy gesê, my time has not yet come. Okay. Dit beteken, hy kon nie gekruisig word op die fees van Tabernakels nie. Hy kon nie gekruisig word met Pentekost nie. Hy moes gekruisig word op Pesach. Sodat die oomblik toe die paaslam 3:00 die middag geslag word by die tempel, daar was 'n priester, 'n hoofpriester, wat deur die Romeine aangestel is, terwyl hulle van daai paaslam, Exodus 12, daar's 'n pattern, wat Jesus, wat julle moet sien. Okay, vers 5, sien julle daar. Your lamb shall be without spot and blemish. Male, first year, hy moet jong wees, Jesus was 30, you shall take it from the sheep, jy haal het uit tussen die mense, tussen die Israel, of the goats, you shall keep it until the 14th day of the same month. Sien julle, hierdie maand is die eerste van die 10de van die eerste maand tot die 14de van die eerste maand. Daai eerste maand nou, sy naam is Abib of Abib of Nisan, die maand, ons is nou in die maand Nisan. So daai tyd het hulle nie getel Januarie, Februarie, Maart nie. Hulle het getel maand 1, 2, 3, 4 of maand van Nisan. Jy sal dit ook lees. Nou kom hy op die 10de van die maand. Het hulle elke jaar vir 2000 jaar hierdie dress rehearsal gedoen. Dan gaan vat hulle 'n lam in Bethlehem, 'n jong lammetjie, en dan inspekteer hulle hom. Het hy nie 'n gebrek nie, is sy pote reg, is sy lyf without spot and blemish. Hulle vat hom die 10de van Bethlehem af en bring hulle na die tempel toe. Vir 4 dae kom die priester letterlik, dan inspekteer hy daai lam. Hy gaan hom deur. As die lam nie reg is nie, dan gooi hulle hom uit. So Jesus kom op die 10de, kom hy Jerusalem binne gery met 'n donkie om geïnspekteer te word. Hy kon nie September gaan nie met die fees van Tabernakels nie, want hierdie woord, hy is die lam wat op hierdie fees moet vervul. So hierdie fees het hulle gevier, maar die Messias moet kom en hy moet dit kom letterlik vervul. So hoe vervul hy dit? Hy kom op die dag, op die uur wat dit gebeur. So op die 14de van die maand vat die hoofpriester daai lam en hy het om die oggend het hy hom vasgemaak, voorberei en dan 3:00 die middag kom hy en hy offer die lam. Hy maak hom dood. In die oomblik toe hy hom hier offer, toe kom hulle agter as die Fariseërs, hulle het dit gemis hierdie jaar. Want die lam wat hulle geoffer het, is nie die lam wat geoffer is nie. Die lam wat geoffer is 3:00 die middag op Golgotha en dit raak donker oor die aarde. So dieselfde oomblik, minuut en uur gaan hierdie fees in vervulling. En hy moet in die graf ingaan voorsel onder. Dis waar Josef van Arimatea inkom, want
Die volgende oggend is dit 'n donderdagoggend, is dit unleavened bread. Unleavened beteken daai liggaam wat nie sonde gehad het nie, wat in die graf ingaan. En nou kom die fees van First Fruits, 3 dae daarna, in die sondagoggend, kom die hoëpriester en hy vat die oes op die, nou het jy 'n land, nou op die hoeke van die land, vat hulle 'n sekel, dan gaan sny hulle die eerste vrug van daai oes uit, en hulle gaan wyf dit in die tempel, voor God, as die eerste vrug. Hulle doen dit jaar vir jaar, en daai offer, daai oes, daai first fruit word deur God aanvaar, en hy sê, ek aanvaar julle oes vir hierdie jaar. Maar die sondagoggend, of die oggend, in 32, toe hulle die gerf wyf voor God, toe sê God, my seun het die gerf geword hierdie jaar. Hy het opgestaan. En daar staan dit. Hy dan hierdie first fruit, het julle vorige skrif gelees, you will be the first fruit of many brethren. Stem julle saam? So wie is die eerste vrug? Jesus. Wie is die many brethren? Ek en jy. 2026. Sien jy die oes kom nog in? Ons is nog besig om voor te berei vir die groot oes wat moet kom. En dan sê hy, in my father's house are many mansions, if not so, I've not told you, I go away and prepare a place for you. Alright, daai ken ons, nee. Okay, daar sê hy dan, it show you a mystery, a secret, a counsel, we all shall not asleep, death, all shall be changed in a moment, in the twinkling of an eye, at the sound of the last trump will sound, the dead will be raised, the imperishable, and we shall be changed and transformed. So Dirk, wat hier gebeur, daar's mense wat in hierdie liggame wat hulle nou is, se liggame gaan verander sonder dat jy sterf. Almal van ons, ek glo ons is hierdie generasie wat nie dood gaan sien nie. Ja, Amen. Is julle met my? Dirk? Alright. agree. Alright, dan kom ek terug. Wheat, barley en grapes. Okay, dis die vrugte in Israel. Ek gaan dit maar net vir julle wys. Alright. Kyk gou daarso. Voordat ons tyd uithardloop. Barley harvest, wanneer word hy ingeoes? April maand. Dis wanneer Pessach is. Alright, nou. Wat is barley? Barley is soos haver, is gars. Ja, Dis gars. Vra die boere, hulle sê hulle beter sê. Barley is gars. Toe, okay. Kom ek gaan gou terug. In Matteus 5 sê Jesus, hy sê, blessed are those that are poor. Hy praat ons dan, to those belong the kingdom of God. Hy sê mos almal wat arm is, arm van, dan sê hy, maar poor in the spirit. Nee, kom ons kyk gou na dit. Barley is gesien as die arm mense se kos, se voedsel. Toe Jesus kom en hy sê vir die seun, bring vir my die loaves, die 5 loaves. Nee, wat se jy al kyk wat se loaves was dit? Barley loaves. So hy gebruik nie die ryk man se brode nie, hy gebruik die armste van armste. Dis die eerste vrug, sê alright, dit is amper klaar, net vir julle hier wys. Dit word ingeoes in April, sien julle. Wat word in Junie ingebring? The wheat harvest. Nee? En onder staan the grape harvest is the tribulation. So dit word buite die stad gedoen. En hulle word getrap. En as jy druiwe tot pars en jy trap daai rooi druiwe, dan loop hy uit hier in die kant in so 'n tregtertjie. Daar wat hy uitloop, dan lyk dit soos die bloed. Nou as jy die skrif gaan lees, sê hulle die bloed van die perd gaan tot in die perd se toom saam. Okay. Dit is baie goed as jy dit imagine, dan is dit baie moeilik om dit te grasp, hè? Ja. Nou, lees gou daai skrif.
Hy sê, the enemy who sowed is the devil. The harvest is close in the consummation of the age, and the reapers are the angels. So alles word vergelyk met 'n oes. Hierdie ene is ook baie belangrik. Dan sê hy, his winnowing shovel is in his hand. He will thoroughly clear out and clean the threshing floor in his barn, but the chaff will be burned up. Onthou julle wat ek vir julle daar wat ons gesê het, the wheat and the chaff, the wheat and the tares. Daar sien julle wat gebeur met dit. Dit word gebrand met vuur. 3 times a year, daar sien julle sal hulle verskyn. Die barley harvest, alright. Ons is klaar, maar ek moet vir julle wys. Barley harvest, jy sien julle daai instrument, nee. Sien julle daar is 'n stok, daar's 'n leerbel. Sien julle hom? So die leerbel kom en jy slaan hom soos met 'n leerbel. Okay, nou dis dit wat ek verstaan. Ek gaan hoor wat sê die Heilige Gees vir julle. Wat ek verstaan. Daar is saints mense wat nou deur vervolging gaan. Israel kan nou na 'n plek toe gaan en gaan bedien. Rituele kan nou in 'n plek gaan, Kobusel kan by 'n plek gaan. Jy ervaar vervolging. Vervolging is nie wanneer jy laat gekom het van 'n golftrip en jou vrou is moeilik met jou nie. Dis heeltemal, hierdie is 'n ander vervolging. Spiritual vervolging. Dan word jy geflail nou. Jy kry nou die houe omdat jy vir Christus opstaan. Nee, alright. Sien julle die verskil, nee? Dis die barley. Wat noem jy daai ding met die leather belt? 'n flail, F-L-A-I-L, F-L-A-I-L. So 'n flail lyk so. Nou om vir jou te wys, hierdie goed maak sin. Alright, dan sê hy daar. So gleaneth the field until the evening. Then she beat out what she had cleaned. It was about an ephah of barley. So jy moet dit uitbeat. Jy slaan dit uit. Maar nou kom die volgende in. 2:17. Daar bring hy die sheaf of the first fruits in. In James staan daar the first fruit of the creatures. Jesus is die eerste vrug. Filippense, maar ek wil by the virgins, alright, 24 thrones. Ek gaan na hierdie terugkom, maar nou wil ek julle net gou hierdie wys. Die koring word geoes met 'n instrument, sien julle daar met die tande, sien julle daar. Dan sit hulle hom plat neer, dan trek hulle hom met 'n trekdier. As jy hom trek, daai instrument met die tande word genoem 'n trapesium. In Grieks, trapesium, wat kom van die woord tribulum af. En trapesium beteken eintlik tribulation. Verstaan julle? En dan die laaste gedeelte, ja. En dan die lighthouse, kyk gou daar trot hulle dit. Die wynpars. Waar parse? Daar staan Revelation 14:20. And the winepress. Sien julle Openbaring 14:20. The winepress were trodden outside the city, and the blood poured from the winepress as high as the horses from a distance of 1,600, about 200 miles in Joel 3:13. Maak hierdie vir julle sin, dat elkeen van die feeste word geopenbaar in die Ou en die Nuwe Verbond, in die Testament. Nou kan jy hulle verstaan hoe sinneloos dit is om een skrifgie uit te haal en sê, hierdie word weggeraap, of hierdie gaan gebeur, as jy nie die hele woord in konteks vat. Julle gaan my verskoon. Amen. Julle is reeds verskoon. Amen. Sê jy nou die tyd. Ja,
Amen. Okay. So ek hoop hierdie het vir julle Kobus, ek het hierdie hele ding in Afrikaans. So ja, ek gaan dit print volgende week. Dan gee ek dit vir julle en julle gaan lees dit deur. Goeie. Amos 9 vers 13. Behold, the days are coming, says the Lord, when the plowman shall overtake the reaper, Ja, and the treader of grapes him who sows seed. wow. The mountain shall drip with sweet wine, and all the hills shall flow with it. So, Dis daai letter rain waar jy gaan saai en dan immediately jy harvest. So dis 'n supernatural outpouring of the Holy Spirit. Al gaan nie tyd wees om te wag om gereed te wees. Jy gaan saad en dan gaan hy Ja, daar ja. harvest. maar maak hierdie vir julle sin dat Jesus kom, hy kom na eerste en sê, I'm the Lord of the harvest. Nou gaan hy oes. Hy is die Lord of the harvest. Nou moet ons iewers gaan soek hoe hy gaan oes. Dan moet ons gaan kyk hoe is daar geoes en sê, maar elkeen val nou, jy weet as jy al 'n puzzle, jy kry daai goed vir die kinders. Haal jy alles uit, dan maak jy daai bal, dit lyk soos 'n bal met hoeke. Maak hom oop en val al die vorme uit. Dan lê daar 'n driehoekie en daar's 'n vierkant en dan sit die kleintjie hier voor jou. Dan druk hulle hom by elke gaatjie. Okay, nou hierdie pas hier in, dan val hy binne in. Vat jy die volgende een. So die God se woord is daai stukke. En wat ek wil sê is, partykeer dan kyk ons en jy haal een skrif uit. Soos Kobus het vanoggend nogal 'n voorbeeld gehad. Hy het 'n skrif uitgehaal, toe sê hy maar, hy sê die goud, dit moet gebrand word, maar wat geloof is nog daar. Maar ou moet gaan kyk, waar pas daai skrif in hierdie vorm in? En baie keer kom ouens en dan forceer hulle 'n skrif. Hulle force hom. Nee, dit soos hoe praat hulle van 'n square hole in 'n round ding wat hulle hom inslaan? Jy al daai ding gesien? That's the image that comes to mind. Ja, dis daai, jy het 'n square hole en jy het hierdie ronde sirkel en dan vat jy hierdie hamer aan, jy slaan daai ding laat sy hoeke en daar splinter staan so mense slaan hom maar in. Dis hoe die ouens die skrif forceer out of context. Ja. So ek dink die belangrike ding wat ons moet leer. Ek is baie versigtig as 'n ou een skrifgie aanhaal en gebruik hom net sommer hier. Hy skiet hom hier uit die heup uit en hy maak 'n dokter in van hom. Jo. Ek moet net sê hierdie is net die genade en dit is getoets met 2-3 ander. Ons het dit hier, David het gekom, hy het sekere saad destyds gesaai. En toe kom die Heilige Gees en hy breek nog goed verder oop. Toe begin ons die oeste kyk en toe begin ons die prente en die goed bymekaar sit en hierdie stukke pas almal bymekaar oor tyd. En toe omtrent 4-5 jaar daarna, toe sien ek maar Perry Stone begin en hy begin dieselfde in hierdie teachings inbring. En dan maak dit sin om vir ouens te sê, dis hoekom ek begin het om te sê, die beste plek om in die beste rapture te glo is, wees altyd gereed.